Goeiemôre vriende, ek hoop julle het nog 'n lekker naweek. Ek weet vandag is die dag wat julle nou seker moet begin huis toe gaan. Altyd nie lekker is nie, maar dit as mos maar in alle lekker goed kom maar ook mos nou 'n einde. As julle ry vriende, ry net veilig, ry versigtig dat julle veilig by die huis kom. Kom ons maak net die oë toe. Here, dankie vir 'n besonderse naweek wat ons agter die rug het. Dankie Here vir 'n naweek wat op 'n emosionele vlak ons eintlik tussen twee pole gesit het. Een van intense hartseer aan die een kant waar ons die dood van Christus herdenk en ook die dood van al ons geliefdes herdenk, Here, wat daai hartseer moment is. En dan Here op die Sondag die opstandingsmoment wat hierdie vreugdevolle moment was, hierdie absolute moment waar ons amper soos ons sal sê in die wolke is. En ook wat ons geliefdes aanbetref wat nie meer by ons is nie, dat ons weet maar ons glo in die ewige lewe, ons glo in die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Daarom het ons 'n lewende hoop om daar op opstanding Sondag terwyl ons gemoed af was amper half op Goeie Vrydag, so ons moet op opstanding Sondag daar waar ons weet, ons sien almal uit om mekaar vir altyd en ewig weer te sien, wanneer ons inderdaad vir altyd by U is. Baie dankie vir 'n besonderse naweek wat U ook vir ons gegee het, hierdie naweek wat verby is. Dankie vir U liefde. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ek gaan vir julle 'n gedeelte lees van die Emmausgangers, en ek gaan hom net vir julle lees. Ek gaan letterlik vir julle lees, ek wil hê julle moet lekker saam met my luister. Nadat Jesus opgestaan het, ek gaan nog 'n gedeelte hierna lees, Dinsdag, waar Jesus aan sy disippels verskyn. Dan gaan ek daarby stop en dan kan ons weer aangaan by die normale goed van Spreuke, né? Ek gaan aan met die Lukas verhaal. Op dieselfde dag was twee van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het na die gebeure van die kruisiging en die opstanding. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop, maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe: "Wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek?" Met somber gesigte gaan hulle staan en een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom: "Is jy dan die enigste vreemdeling in Jerusalem dat u nie weet van die dinge wat in die afgelope dae daar gebeur het nie?" Nou onthou nou van hulle is nog daar, liewe vriende, dat vir hulle is Jesus nog dood, né? Jesus is nog dood. Hy vra hulle watter dinge? Hulle antwoord om die dinge in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet wat magtig was in woord en daad vir God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het en ter dood veroordeel en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel se verlos. Maar boonop is dit vandag al die 3de dag van die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog kom ontstel, sê hulle. By die graf kon hulle nie sy liggaam kry nie, sê hulle. Hulle het kom vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vroue gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. Nou, by hulle dink ek is dit nog steeds, hulle kan nie werklik regtig die vroue geglo nie. So vir hulle is dit nog, Jesus is nog dood, hè. Toe sê hy vir hulle: "Wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo jy dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge ly om sy heerlikheid in te gaan nie?" Daarna het by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waar hy op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het egter by hom aangedring en gesê: "Bly by ons. Dis amper aand en die dag is al verby." Toe het hy ingegaan en by hulle oor te bly, en terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar: "Het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê het nie?" Hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense by mekaar en die sê:
Die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het, toe hy die brood gebreek het. Vriende, ek en jy in die tyd wat ons lewe, het natuurlik die groot voorreg om die Gees, God, die Heilige Gees, elke oomblik by ons te hê. Om elke oomblik te weet dat die Heilige Gees is by ons. Die Heilige Gees hou ons vas. Die Heilige Gees loop met ons 'n pad. Die Heilige Gees vul ons hart. Die Heilige Gees is ons om toelaat, vul ons gedagtes. Die Heilige Gees is ons om toelaat, help ons met ons optrede om die regte optrede te doen. As ons om toelaat, help die Heilige Gees ons om reg te bid. Ons kan nie eens verkeerd bid nie. Ons is in die tyd van die Heilige Gees, 'n wonderlike tyd, waar Jesus nie fisies by ons hoef te wees nie, maar sy Gees binne in ons opgestaan het, en waar hy lewe. Het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat het, en vir ons die skrif uitgelê het nie. Ons hart behoort elke dag warm te wees, omdat die Heilige Gees binne in jou en in my lewe. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar, en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.